Hallo julle, ek's Ben. En ek is Anja. En ons is julle hoofleiers van 2024. Hoe voel jy oor die hoofseun van 2024? Hy is 'n goeie hoofseun. Hy flex net heeltemal te veel. Ag, wat? Sy is nice, maar sy stem is nie meer. Askies, ek is nie. Ons sien met verwagting uit vir wat 2024 vir ons inhou. 'N Jaar waar ons regtig meer van ons medeklifers kan ontdek en ons net skool van kan maak. Aan elkeen van julle is sterkte vir dit wat vir julle voorlê in jaar gevolg en om dan te bou en geloof.